Zerrende nergens om. Sy het stompies opgetel aan die eenzame manier waarop water oor haar vel vloed. Baie, baie welkom bij de weekse episode van Petra Nel Gesels. So, ek wil julle bietjie meer vertel oor Chris Tjavaras en Salty River Peras. Ek het in, so 2 jaar gelede het hy my gekontak en vir my gesê, wil ek nie kom muziekvertonings daar doen met ons so, een sunset soirée, dit was sy woord, daar doen by hom nie. En dit is precies wat ons begin het, so ek kuier nou 1 keer 'n maand by hom met verskillende gaste, en ons het regtig die voorrecht van 'n baie mooi sonsondergang daar. Wat ironies dieselfde uitsig is, as wat ek altijd gesien het van die stasierestaurant in Kleinbrak, Rivier, Vaaljapie, waar ek vir baie lang betrokke was, en my pad met theaterontwikkeling en die theatercafé kultuur eindelijk direct begin het. Ek het onlangs met Frikkie Sannepoel gesels wat een van die eienaars was, want daar is een boek wat hulle besig is om te skryf oor die geskiedenis van Kleinbrak en het onder andere met Vaaljapie gesels oor die besonderse tyd in die geskiedenis van Kleinbrak Rivier. Nou, ek sal nooit vergeet nie, een van ons gaste was Anton Goosen en hy het gesê, dit was die eerste vertoning van hom waar een trein deur sy vertoning gery het, want ons moest letterlijk stop die trein voorbij kom, dat ons weer met die musiek kan aangaan. So is baie wonderlik om so'n bietjie 'n trip dan mee met die lyn te vat in hierdie episode, ook met die episode, die video wat ek speel van Bonnie, wat ons destijds geskiet het in Gauteng nog saam met Min Show en Albie Lou, wat dit is in oorlede is, en het was regtig 'n voorreg om op die video te maak. Salty River Peras, daar gaan jy my gereeld sien, ek kan al die vertonings op my webwerf dophou, en daar is net die sonsondergang, wat soms die stilte kan verbreek, en die mooie muziek. Maar vir nou is ek terug, keier saam oor Dickens, kultuur, Gerda Versager van die wonderlijke Hartemos Aptekers, en van my vennote, wat die Blom en Elke Vrou is vennoot van die week is, en ons begin met opnames in 19 april, waarna ek verskriklik uitsien, so die eerste vertoning is ook nou sterk in die pipeline uiteindelik, nadat die omstandighede waar ons allemaal is, ons bykie geknealter het, maar ons dinge begin te beweeg, daarvoor is ek baie dankbaar. Sit terug en keier lekker saam vandag, dis weer 12 uur en dis geselstrijd. Ja, weet jy, toe nou een dag, toe rij ek nou, dis nou na aanleiding van die gedigie in, om op die klippe te dans, rij ek met my fiets af, en so ek was baie lief vir fietsry gewees. En ek wil nou die sonsondergang gaan kyk, want hier by ons kan jy nie helemaal die sonsondergang sien nie, maar as jy daar onder is, dan kan jy sien tot door aan die kant Hartenbos hier, he. En ach, en ek rij af groot verwachting, kom daar onder en ek kyk nou na die weste toe, en dis donker, die wolke lees, hoe dik dan het toch, ach ja, te laat, altyd te laat, jy weet, moes net vroeg gery het. En ek draai toe maar om, nou rijd die hele kus weg hier onder, nou maar na die ooste toe, jy weet, ek moet net oefening kry. Geestlik, en terwijl ek so rijd, sê ek my hemel, die wolke aan die ooste kant, het so snaaks een perserige gloed. Ek toch my hemel, die son kan nie nou oos onder en gaan nie, dis onmoontlik, wat gaan aan? Ek stop en ek kyk so en ek sê maar die hele lucht, daar word so pers en oranje, en toe ek omdraai, dus die weerkaatsing van die westelike lucht op die wolke, wat op die ooster, nou ja, verstand het nou nog nie, maar dis soos het was, en toe skryf ek hierdie gedig, na aanleiding daarvan. En net toe ek dink, u is weg, vergoed, breek u skielik los, in shocking pink en oranje jere, veergaloos, u vee deur die daisy blauw lig, wat turkoois wil wees, u strek en rek u uit tot by die eindes van die see, dan gaan lê u eer sag in wollerige roosrooi, en trek oranje rafels uit na die weste, voor u in een groot boog u toeval en amper verdwyn. Nee, en een laaste weerlig straal van purper en pink, flits u vir oulaas en syn vir my, oor en uit, tot volgende keer. Gesels, ons baie welkom, aan Vanette Hiesel, by ons Pieter Nel Gesels. Ek is baie jammer, ek kan nie vir Marius in die video gesleep kan nie, maar hy lyk my skie vir die camera. Hy is maar bietjie skie, ja. Okay, baie dankie dat jy met my gesels gewaardeer het. Dit is 'n groot plesier. Hoe lang bly julle nou in ons area? Ons is nou so 3.5 jaar wat ons in Mosselbaai is, ja. En is julle gelukkig hier? Ons is baie gelukkig. Dit is wonderlik, ons geniet die area, ons geniet die mense, so ons is rarig gelukkig. En julle kan 'n bestaan maak hier vanaf?
Ja, dit is een uitdaging, maar ik denk niet dat het die aria's skuld nie. Ik meen, ons allemaal weer die laatste jaar was maar moeilijk voor muzikanten. Dat niet in staan. Maar ja. Nee, wat ons maken bestaan. Dit is nou belangrijk, ik moet daartoe, toe jylle destijds so een beetje met my contact gemaakt het, met Minka en Will Connection is. Mm. Ek het met Will Wright getoer, wat Vanietse neefje is, nie? Ja, zeker. En dit is van alle belangrijk geweest als ons gesels, dat mense hulle kan konfies in hun loopbaan bou hiervan af. So kom ek jou dit vraag. En ek denk jy doen baie goed, was lewe goed in die pipeline en al so baie, ek wil sê geluk aan mee. Ja, en vooral met Lisa en my optree môre, ek denk dit is baie opwindend. Ek is baie bly daaroor, ons sien baie uit. Vertel hoe kom koffie snaps, ek denk dit is iets wat allemaal wonder. Ag, ons is baie lief vir koffie, ons geniet 'n goeie koppie koffie en dit het eintlik maar met 'n spottery begin, omdat ons nogal gesteld is op goeie koffie, toe noem hulle ons die koffiesnops en okay. Ja, wie julle die koffiesnops genoem? Dit is maar vriende van ons, okay. Ja. En toe besluit ons, dit is nou maar ons bandnaam. Okay, maar ja. Dit is baie nice. En hoe het jy en Marius ontmoet? Was dit 'n dadelike musikale connection? Jong, jy sal nie glo nie, op 'n kerkkamp. Van alle plekke, hulle sê, jy vry die lekkerste op 'n kerkkamp en ons kan dit beaam, dit is daar het julle dit nou. Okay, ja. Mooi, alright. En het was liefde met eerste oogopslag. Ja, en ek dink ons het dadelik 'n koneksie gehad, ons hou van dieselfde tipe goed. Obviously die musiek was 'n groot aantrekkingskrag tussen ons. En ons is al twee, ons het begin gesels oor die goed waarvan ons hou en ons het nogal agtergekom, dis dieselfde tipe goed en ja. En toe mag jy die vry nog lekkerder. Ja. Vir jou. So die Hannes Kleepers en die Donker Nagband doen, vertel vir my so ietsie oor dit. Ja, ons het vir Rihanna op 'n interessante manier ontmoet. Ons het hier in Wildernis gespeel. En ons het ons eie liedjies gedoen en toe kom sy na ons toe. Ons het nou nie geweet eers dis sy nie en sy sê: "Ooh, daai liedjies van die koffiesnaps, julle klink net soos hulle as julle dit doen." Dis dit is ons vir maar ons is die koffiesnaps. Dis koffiesnaps. Ja, en so toe het ons sommer dadelik geklik en vriende geraak en dit was seker lekker om te hoor dat Rihanna Skeepers is 'n fan. Ek het sien hier in op 'n oomblik nie se kon dit glo nou en ja, sy het met hierdie idee voor een dag gekom, laat een mens gedigte vat en een toonset om een beetje nieuwe lewe in het in te blaas. Ja, en dit is waar daai produksie toe nou ontstaan het en hy het baie goed gedoen. Ons het hom laas jaar by die woordfeest gedoen waar hy daar nie betyds op jou voor, dit is toegemaak in die kontel. En waar hy baie goed ontvang is. En dit is natuurlijk vir ons een baie groot voorreg om saam met haar te werk en in haar ongelooflike kennis te kan intap. Ja, dit is een fantastische skryf. Wat lief vir julle voor in die jaar? As ek mag vraag, as dan ga jy my wat jy bereid is om uit te lachen. Seker, ons het een nieuwe enkelsnit, wat ons nou vrijdag die 26ste bekendstel en die video volgende week, die 31ste, so ons is baie opgewonde so, oor dit. Dit kom nou vrijdag uit. Ja, ja. Wanneer ons dan gesels hier, is dit vandag uit, met ander woorde. Dit is vandag uit, ja. Dit moet ons gaan kyk. Waar kan mense gaan kyk? Wel, hulle moet maar op ons sociale media bladsye kyk, op Facebook en op Twitter en Instagram, al die plekke. En ja, ons is baie trots op die video, want dit feature Mossel Bay en ons gebruik 'n paar van die plaaslike surfers in die video, want die video gaan oor die see en oor ons liefde vir die see. So, dit is 'n trotse Mossel Bay produksie. Ag, jene, dit is spesiaal. En nou dit week kom surf van hulle gekom, want iets wat ek baie jaloers is ook, want die een keer wat ek probeer surf het, het die ouens op die strand so van my gelag, dat ek besluit het, dit gaan nie meer gebeur nie. Want net ek het die voorreg gehad om die liedjie en die video te hoor, en dit is werklik baie mooi. Baie dankie. Baie sterkte. Ek hoop is 'n groot blessing vir julle, nee? Baie dankie. En as julle in die area is, op die 27ste maart, wat dan nou môre is, kom keie besal die river, want ons maak mooi saam muziek, ons gaan moeilijk vir iets opneem, wat ons vir my kan smaak daarvoor. Like. Dankie vir die saamgesels, ons praat gauw weer, hoor. Recht so, dankie. Julle. Oh,
'n blom in elke vrou, een wat jy onder... Ek kom van Suidwes-Afrika af, wat nou bekend staan as Namibië, en ek dink daar het ek die waarde van die natuur besef, die waarde van reën. Ons het elke December toe swak op in die baie toe gegaan en dan as ons nou daar draai en ons moet terug gaan plaas toe, is al wat ons gedoen het, ons het gekyk vir die wolke. Want die wolke was vir ons 'n aanduiding van wat ons gaan kry op die plaas. Ons het op ons eie plaas verloor weens droogte, ons het 7 jaar droogte beleef en ons het uit finansies uitgehardloop om die diere te voer. En daar het ek besef dat 'n mens, waar jy ook al is in die wêreld, moet jy 'n verskil maak. Jy moet, ons kon nie op die plaas aanplant nie, daar was nie genoeg water nie, ek het in die Kalahari groot geword. Maar ek het een dag, het daai gloeilamp vir my aangegaan, toe ons tussen Swakop en Walvis ry, ek saam met 'n vriendin, en ek sien hierdie lang laningbome tussen van 'n spesifieke kruis tot in Walvisbaai, en ek vra vir my vriendin, is hier 'n storie rondom hierdie palm, hierdie laningpalmbome, want hy is oor die 10 km lang. Sy sê ja, een van die besigheidsmanne van Walvisbaai het 'n seun in 'n motorongeluk verloor, en hy het besluit op die ongelukstoneel, dat hy van daai ongelukstoneel tot binne in Walvisbaai 'n laning aan weerskante van die teerpad gaan plant vir sy seun, ter herinnering van sy seun. En toe het ek net gedink, ek dink dit is die wonderlikste ding vir genesing. Ek bedoel, want elke keer wanneer hy daar ry, vier hy sy kind se lewe met oor die 10 km se palmbome. Dit is soos orgaan, om jou die organe te skenk vir iemand. Daai persoon leef voort in iemand anders. En die ander mooie storie wat ek ook, nadat ons nou betrokke was by Hartemoes Laerskool se boomplantdag, is die dametjie wat meneer Volskenk, dit was die eerste hoof van Hartemoes Laerskool. Ons het iemand gesoek wat bome kon plant vir meneer Volskenk ter ere van dit wat hy ingesit het by Hartemoes Laerskool. En toe vertel sy vir my hierdie mooie storie van dat haar mama was die eerste onderwyseres wat saam met meneer Volskenk skool gegee het. En sy het saad van die Kreer Wildtuin, van 'n koraalboom, het sy by haar huis gaan plant. Maar toe die boompie nou net so 'n tienerboompie is, toe sterf sy. En Karina het toe besluit, dis haar dogter, dat sy gaan die boompie verplant in die middel van haar tuin in die Kaap. En vandag is dit 'n massiewe groot boom, sy die mooiste sonsondergang vir my gestuur, met die mooiste simboliek in dit, ek sal dit ook vir julle plaas, dat julle daarna kan kyk. En sy begin saaitjies oes van hierdie koraalboom, en 'n klomp koraalboompies, wat sy nou al weggegeet, en dan nou 'n klomp van hulle geskenk, vir Hartenbos Laerskool, en sy het hierdie groot boom in haar tuin, die monument van haar ma genoem. Nou, my groot droom is, om Mosselbaai, met die samewerking van mentors soos Jan Odendaal, besigheidsmense soos ons NG Kerk hier op Hartenbos wat klaar ingekoop het, die ATKV van Hartenbos wat klaar ingekoop het, die bestuur van die raadslede van die munisipaliteit, en ons het hulle klaar ingekoop om Mosselbaai die boomrykste dorp in Suid-Afrika by die see te maak, sodat mense nie net hiernaan toe kom om die see te kom sien nie, want as jy die see se uitsig kombineer met palmbome en alwyne wat baie sterk en maklik groei in ons area, dan draai jy soveel by tot die estetika. En dan het Jan ook met die voorstel gekom dat ons vrugtebome in die karavaanparke plant, sodat jy na lus kan eet terwyl jy daar kamp. En ek dink ook, dit gaan mense motiveer, vooral in die beginstadium, dat ons mense kan vra wanneer hulle een bespreking doen om te kom kamp, om vir ons een boompie saam te bring. En hy kan het so by sy eie, die spesifieke organisasie kan net sê, waar die bome wel geplant mag word, waar hulle nie geplant mag word nie. En op die manier, saam, dink ek, kan ons absoluut
verschil maak ten opzichte van werksverrichting, die alwijn laning wat ons beoog vanaf Mosselbaai, die langste laning alwijne, let wel het dan gesê, in die wereld wat ons verplant, is moontlik, want ons is in een voorrechte positie om deel te wees van die beste municipaliteit in die land. So hier word dinge gedoen en ek is doodseker, ons gaan dit, saam gaan ons dit verweesendik. Dis my grootste droom van ons land. Fit plant daisy blaar, roosknop petia klaar, lilies in die velde, oranje kessingspelde, orchidee hibiscus blom, jasmijn jacaranda boom, petunia koring are, kan ons in alwijn dane. Rebecca's face on the wall, looking bright, looking so small. She's so wonderful. Firstborn baby of my extended family. Faces in my hall, some are large, but all in all, our problems seem forgetful when we remember our first time, September. Altijd, altijd, ver je wacht.
so high you can't. Ek het jou lief, ek skryf 'n brief van musiek en sang, soos ons dans van teen. O Vader, ek bid in die jare, die bewaar ons van. En gee my die goede tierenheid van ons kind, kinders wat vaag. So ek het jou lief en ek skryf 'n brief van musiek en sang, soos ons dans. Ik schrijf de brief van mijn ziel.